Welkom by hierdie week se ANT vleisprysoorsigg. Hierdie week gaan kyk ons na kalfpryse wat nou kan begin daal, maar is ek egter positief dat die daling nie so skerp soos die vorige 2 jare sal wees nie. Dit lyk dan ook goed vir ons skaap- en wolboere oor die volgende 3 maande. Als in hierdie week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Voor ek begin met die week se pryse, wil ek daarom net almal vra om asseblief hierdie video's te like en share waar ook al jy dit kyk. Dit sal vir ons baie beteken en ons baie ondersteun om seker te maak ons hou aan om al hierdie inligting verniet aan almal te versprei. Maar met dit gesê, kom ons gaan kyk waar die nuutste vleispryse nou staan. Soos verwag die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg, dan so 'n bietjie begin daal en verhandel nou op R34.03 per kilogram, met uit die hand verkope opwaarts na R35.63. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg daal dan na R33.01 met swaarder kalvers tussen 250 en 300 kg wat laer verhandel op R32.28. Bulkalvers wat gemiddeld 221 kg geweg het staan tans op R33.61 met vers kalvers wat 227 kg gemiddeld geweg het nou op R32.02. Die gemiddelde prys in die Vrystaat bly op 'n relatiewe hoë vlak op R35.37 met die prys in die Noord-Kaap so bietjie af na R33.43. Ons verhandel baie naby aan die prysvlakke wat ons in 2020 gesien het en bly onder die afgelope 4 jaar se pryse. Ongelukkig beweeg ons nou in die speentydperk in en behoort die kalfprys nou verder onder druk te kom tot ongeveer Junie maand. Ek is egter positief dat die daling nie so skerp soos die vorige 2 jaar sal wees nie en lyk dit tans of die gemiddelde prys rondom die R31 merk behoort te bly wanneer ons dan 'n laagtepunt teen die einde van Junie dan verwag. Slagpryse daal ook ongelukkig verder met die A23 karkasprys nou op R55.24 met die C-graadprys hoër op R47.62. Ons verwag steeds dat slagpryse van Maart tot Mei weer kan begin styg. Die gemiddelde koeiprys het dan laasweek gestaan op R10.996 per kop of R21.26 per kilogram, dragtige koeie op R15.783, koei en kalf op R14.933. Die nuutste bulprys het ingekom op R20.67 per kilogram. Soos verwag het die gemiddelde stoorlamprys met ongeveer 4% gestyg na R40.85 met die slaglamprys hoër op R41.58. Direkte stoorlamprys of uit die hand verkope verhandel dan op R40.96 met direkte slaglampryse ook hoër op R41.46. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat styg dan na R40.84 met die prys in die Weskaap nou op R41.50 per kilogram. Ons is so ongeveer 13% bo laasjaar se pryse as ons na stoorlammers kyk, maar wel nog onder die vlakke wat ons in 2022 gesien het, toe pryse dan op 'n baie hoë vlak verhandel het. Tydens Maart kan ons nog sywaartse pryse moontlik sien, maar behoort hierdie prys van April tot Junie in 'n sterk opwaartse tendens te verhandel en is die moontlikheid steeds daar dat ons dalk R50 weer gaan haal die jaar wanneer ons dit teen einde Junie weer hoogtepunt behoort te bereik. My persoonlike gevoel is dat ons dalk net gaan uitmis daarop hierdie jaar. Slagpryse het dan gestyg met die A23 prys op R99.67 terwyl die C23 prys styg na R65.37. Die verwagting is dat die A23 pryse skerp kan begin opwaarts neig vanaf middel Maart en dan 'n hoogtepunt teen die begin van Julie hierdie jaar weer bereik. Daardie hoogtepunt dui tans op R116 per kilogram, maar ek hou julle op hoogte van hoe dit ontwikkel soos die mark aangaan. Die RWS skoon wolprys styg laasweek na R178.03 terwyl nie RWS wolpryse dan ook gestyg het na R173.25. Wolpryse in Australië styg ook met ongeveer 1% na 'n gemiddelde prys van 11,95 Australiese dollar per kilogram. Kompetisie tussen kopers op die veilings in Australië was baie sterk en het dit dus alle pryse laasweek opgetrek. Vraag vanaf China was veral sterk en het dit die mark opwaarts gelei.
Daar is baie positiwiteit dat die wolmark se winsgewendheid weer besig is om te herstel en dat die vraag na wol weer kan begin optel hierdie jaar en bietjie verligting aan produsente bring. Die hoendermark het baie onder druk gekom oor die finansiële jaar einde met kopers wat nie voorraad wil dra oor hierdie tydperk nie en het dit pryse dan baie onder druk gesit. Die gevriesde ex-abattoir hoendervleisprys daal dan na R32,94, die varspryse daal na R34,56 met die IQF-prys laer op R33,29. My gevoel is dat ons naby aan die prysvlakke kan bly tot einde Maart en dan moontlik weer bietjie kan begin styg in April en Mei maand. Varkpryse het egter sy dalende tendens gebreek of sy afwaartse tendens gebreek laasweek en styg die nuutste spekvarkprys met 1% na R32,37. Die vleisvarkprys styg met ongeveer 0,4% na R32,64, met die nuutste worsvarkprys baie sywaarts op R25,64. Die verwagting is steeds dat pryse nog bietjie kan daal, maar dat ons dalk weer beter pryse as laas jaar kan handhaaf, weens laer aanbod wat ons tans in die mark sien. Ons kan ook weer beter pryse of 'n opwaartse tendens begin beweeg vanaf middel Julie na die winter. Bokpryse het dan weer gemengde resultate gehad die afgelope week met die nuutste grootbokprys laer op R30,54, kleinbokpryse styg na R49,56, mediumbokke daal na R44,85 met bokkooipryse ook hoër op R38,43 per kilogram. Bokpryse behoort net vir die winter weer te begin styg en dan te piek teen die einde van die winter of begin lente en val dan gewoonlik soos ons Kersfees se kant toe beweeg. In die voermark het lucernpryse steeds huidige vlakke gehandhaaf met die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys op R3,100 per ton, prima lucern op R3,750, terwyl graad 2 lucern op R2,500 per ton bly. Die invoerpariteitsprys vir sojameel verhandel hoër op R11,417 met die binnelandse pryse steeds tussen R7,500 en R8,000 per ton. Geelmieliepryse daal ook na R4,815 per ton maandag met sonneblompryse laer op R8,999 per ton. Die vraag na chop bly geweldig laag, maar was daar bietjie van 'n korreksie laasweek met pryse wat gestyg het weer na R3,350 per ton. Beerdkrag het ook 'n tekort oor die naweek veroorsaak wat ook pryse bietjie opwaarts gehelp het. Die verwagting is egter dat choppryse nou bietjie kan kop optel as gevolg van beter vraag soos ons in die winter inbeweeg. Maar die beskikbaarheid van kuilvoer wat nou besig is om gesny te word, hou egter hierdie prysvlakke op 'n relatiewe laer vlak. Los vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale. Ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om by een van ons WhatsApp groepe of ons WhatsApp gemeenskapsgroepe aan te sluit. Ons deel al hierdie inligting, soos verslae en spesiale aanbiedinge daar ook met almal. Ek sit ook al die skakels na ons sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.